Goeiemôre. Vandag gaan jy meer as 35,000 besluite neem. Vandat ons wakker word, neem ons bewustelik en onbewustelik besluite. Soms goeie besluite en soms minder goeie besluite. Nou, the quality of your decisions determines the quality of your life. Die besluite, die kwaliteit besluite wat ek en jy neem, het 'n geweldige invloed op die kwaliteit lewe wat ons leef. Ons leer by Dawid in die Bybel van iemand wat bekend was vir die besluite wat hy geneem het. Dawid, toe almal bang was, neem hierdie dapper besluit om teen Goliat te veg. En hy gaan in volle geloof en vertroue, nie met spies en swaard nie, maar met die Here, aan wie die geveg behoort, gaan hy Goliat tegemoet en hy oorwin. Dawid word 'n formidabele kryger, 'n dapper oorlogsman. Hy verenig die Noord en die Suidryk, hy uitoorlê die vyand, hy word koning, hy kyk goed na sy volk, hulle beleef welvaart en voorspoed, maar Dawid het ook voete van klei gehad. Hy pleeg oorspel met Batseba, hy stuur haar man Uria op 'n doodsvonnis na die voorste linies, met noodlottige gevolge. Die belangrikste besluit wat Dawid geneem het, is toe hy besef het dat hy sy eie belange voor die Here gestel het, dat hy sy oë van die Here afgehaal het en hy keer terug. Psalm 51 kom hy met 'n verpletterende hart en hy verootmoedig hom voor die Here en hy bely sy sonde. En dan in Psalm 25 sien ons hierdie akrostiese psalm volgens die alfabet, hoe Dawid die een na die ander gebedsversoek gerig op die Here. Here, maak my U weë bekend, wys my die pad wat U wil hê ek moet kies, onderrig my in U weë, hou my oë op U, sodat ek nie in die vangnet beland nie. Vriende, die besluite wat jy neem, kan jou lewe maak of breek. Kies die pad van die Here, kies sy weg, hou jou oë op hom, en neem besluite volgens sy weë. Mag jy goeie besluite hierdie week neem. Amen.